Nou ek het in die verlede gesê as ons enige iets in ons lewe wil verander, moet ons ons persoonlikheid verander. En ons persoonlikheid is ons vaste oortuigings, ons belief system, daai programme wat in ons onderbewussyn vas is. Dit vorm ons persoonlikheid en ons moet daar begin as ons iets wil verander. Maar dit vra dissipline. En dis hoekom ek jou wil vra, hoeveel keer in jou lewe weet jy dat jy weet wat steel jou joy? Wat maak jou ongelukkig? Wat wil jy graag verander? Jy weet presies. En dan sê jy ek moet dit verander. Maar jy kom nooit tot by daai aksie nie. Jy kom nooit tot by daai besluit nie. Jy neem nie daai dissipline nie. En dis hoekom ek sê, jy moet gaan sit en besluit, dit wil ek verander. En dan moet jy besluit, wat is die aksieplan wat ek gaan neem? En dan moet jy sê, wanneer gaan ek dit neem? En dan moet jy dit neem. En dis hoekom ek en jy sit baie keer, daar's geen verandering nie en ons moan en ons groan, maar omdat ons nie dissipline in ons lewe toepas nie.